Jy hoef nie 'n opinie oor alles te hê nie. Ek het in die verlede geleer, die kerk moet opstaan vir alles. Jy moet 'n stem hê. Dit bly vir my interessant dat Paulus, wanneer hy sy briewe geskryf het, nie 'n opinie oor elke probleem van die dag gehad het nie. Nêrens het hy 'n visie en 'n missiestelling vir elke kerk voorgestel wat hulle aan die kerk se deure moes slaan nie. Hy het vir hulle gesê, wees helder en duidelik oor Christus. Hy is die Here. En daarom hoef ek nie oor elke ding wat in die wêreld gebeur 'n standpunt te hê nie. Dan leef ek reaktief. Dink 'n bietjie daaroor. Wanneer ek net reageer, word ek 'n reaktiewe mens. Dan moet ek vandag 'n opinie hê oor die politiek en môre oor ander politiek en môre oor dit en oor dat. Dit is so. Ons moet nou en dan standpunt inneem. Maar dit is ook so, soos wat 'n Amerikaanse vriend een keer vir my gesê het, perhaps you need a walking point. Ons moet ook 'n looppunt hê. Ek wil meer bekend wees vir hoe ek saam met Jesus lewe en loop, as dat ek oor alles wat gebeur altyd 'n opinie het. Want opinies verander en die wêreld verander, maar my getuienis is dat ek geroep is om oor Jesus te praat. Ek lê 'n goeie getuienis oor hom af. Ek verdedig hom nie, ek is nie sy advokaat nie, ek is nie deel van sy regspan nie, ek is sy getuie en die getuienis is duidelik. Jesus het opgestaan en hy leef. As ek hiervoor bekend is, is ek bekend genoeg.